Hartlike goeiemôre, dit is Donderdagoggend, hè. Vandag is die 7de Mei, jaar 2026. My naam is Daniel Gerber. Man, ek is opgewonde. Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag wil ek bietjie gesels oor die Here wil. Nou ons ken op baie plekke wat ons in God se woord kan lees waar die Here gekom het en hy het mense genees. En dan sê hy ook, ek wil. En ek wil vandag vir jou sê die Here wil ook vir jou. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Maak nie saak waardeur jy gaan nie, die Here wil. Die Here wil hê dat ek en jy 'n goeie gesonde lewe hê. Die Here wil dit vir ons hê, maar dinge gebeur en dinge ontstaan en baie keer is dit buite ons beheer, maar vir niks is vir God buite sy beheer nie. Halleluja. En ek het 'n gedeelte wat ek wil deel hierso met julle, is in Markus 7 en dit gaan hierso vanaf verse 31 en dis die genesing van 'n doofstomme in Dekapolis. En hy het weer uit die gebied van Tyrus en Sidon vertrek en na die see van Galilea gegaan deur die gebied van Dekapolis. Toe bring hulle na hom 'n dowe wat swaar praat en smeek hom om hom die hande op te lê, en hy neem hom op sy weg van die skare, steek sy vingers in sy ore en spuug en raak sy tong aan, en nadat hy opgekyk het na die hemel, sug hy en sê aan hom, Efata, dit is gaan oop. En dadelik het sy ore oopgegaan en die band van sy tong losgeraak en hy het reg gepraat, en hy het hulle beveel om dit aan niemand te sê nie, maar hoe meer hy dit beveel, hoe meer het hulle dit verkondig. En hulle was uitermate verslae en het gesê, hy het alles goed gedoen. Die dowes laat het hy hoor en die stommes praat. Nou die Here wil vandag ook my en jou help. Nou kan jy sê, ja, maar ek is nie doof nie, ek kan hoor. Ja, jy hoor, maar jy luister nie. Dani, jy hoor, maar jy luister nie. Luister jy wanneer die Here met jou praat? Het jy al geluister diep in stil wees? Be still and know that I'm God. Stil wees om net te luister na die stem van die Here, want die Here wil met my en jou praat. En dan ek praat. Ek is nie stom nie. Ja, ek praat, maar spreek ek? Want praat, ons kan almal praat. Ons kan praat tot die son opkom. Maar kan ons spreek so sê die Here? Kan ons spreek om te sê dis wat die Here vandag op my hart gelê het om vir jou oor te vertel? En sien, ek is nie blind nie, maar ons staar ons blind vir die dinge wat om ons aangaan. Want jy sien, want dit raak my nie. Dit is nie deel van my nie. As daai ou sy vrou verneuk of sy verneuk haar man, ek sien dit, maar dit niks met my uit te waai nie. Nee, ek en jy is die oë, die ore, die mond van Jesus Christus op hierdie aarde. Die Here sou nie verby het dit geloop het as hy gesien het 'n man en 'n vrou is besig met goed waarmee hulle moet besig wees nie en hulle is nie getrou nie. Daar het hy by die put gesit en hy het vir daai vrou gesê, gaan roep jou man, en sy het gesê, maar sy het nie te sê ja, en daai een is ook nie jou man nie. So die Here het nie net stil gebly nie, hy het dit verkondig. So dit is hoekom ek en jy ons sintuie wat die Here ons gegee het, ons ore, ons mond, ons oë, ons moet dit gebruik tot eer en verheerliking van die Here. En as ons sien dat iets nie in plek is nie, luister daaroor, praat daaroor en kyk en sien dat as dinge nie reg is nie, laat ons dit kan verkondig. So kom ons bid en ons vra Abba Vader dat hy ons sal gebruik, want ons sê so maklik, Here, U is die pottebakker, ek is die klei, vorm my en maak my soos U wil. Maar wanneer die Here ons begin vorm, dan begin ons wegbeweeg. Dan sê ons, maar dit is nie vir my nie. So kom ons vra die Here om dat hy ons oë kan oopmaak, ons ore kan oopmaak en ons mond kan oopmaak. Amen. Halleluja. Abba Vader, Here, baie baie dankie vir vandag. Here, dankie dat ons vanoggend net weer opnuut na U toe kan kom. Here, ons bid en vra dat U met ons sal wees. Ja, Here, ek is nie doof nie, want ek kan hoor. Maar Here, luister ek? Here, ek bid en vra dat U my ore sal open sodat ek U stem sal hoor, sodat ek sal hoor wat U wil sê, wat ek moet sê deur U, Here. Here, ook my oë. Ek kan sien, want ek is nie blind nie. Maar Here, baie keer staar ek my blind vir die waarheid. Here, open my oë, soos die Engelse sê, open the eyes of my heart, Lord, so I can see you. En Here, dan my mond, Here, ek bid en vra dat U sal kom en my mond sal aanraak, Here, my tong met die vuurkool van die altaar, Here. So wanneer ek nie net sal praat nie, maar ek sal spreek wat U wil hê ek moet spreek. Hierdie ligsinnige praatjies sal laat staan en sal sê, so sê die Here. Here, ek bid en vra vir leiding in hierdie dag vir ieder en elkeen wat ingeskakel het, wat sê, Here, gebruik my, maar ek weet nie hoe nie. Here, dat U sal kom, hulle oë, ore en mond sal open tot gebruik van U naam. Ons eer U daarvoor in Jesus naam alleen. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan verkondig. Open jou oë, luister, spreek wat die Here wil hê jy moet doen. Geseënde Donderdag. God bless.